Goeiemiddag, dit is Johan Spies hier en ons is besig aan ons reeks Who Changed the Truth of God into a Lie. Ek is besig om my, wat sal ek het noem, studeerkamer 'n bietjie te verander en boeke reg te pak. Daarom is my vlag af en hy sal seker oor so 2 weke hopelik terug wees, dan kan jy weer daarna kyk. Maar vandag gesels ons oor selbiologie en ons gaan voort met DNA, die bloudruk van die lewe. Ons het in die eerste 2 gesien, in die eerste een het ons eintlik gekyk hoe werk 'n sel en dat alles wat in die sel gebeur op een slag daar moes wees. 'n Sel kon nie een stukkie gekry het mettertyd 'n ander stukkie nie, hy sou nie kon oorleef in daardie tyd nie. In die tweede bydra het ons gesien dat daar 'n verband is tussen proteïene wat gevorm word en DNA. Jy het DNA nodig om proteïene te vorm, maar net so het DNA proteïene nodig. DNA vorm proteïene en proteïene help met die vorming van DNA. So dit is so dubbele situasie wat maak dat so iets eintlik onmoontlik is. So kom ons kyk vandag na die volgende gedeelte waar ons kan sien hoe onwaarskynlik dit is dat so iets kon werk. Ons geloof sê vir ons dis heeltemal onmoontlik, maar wetenskaplikes aanvaar die kleinste waarskynlikheid dat daar wel 'n moontlikheid is dat iets kan bestaan. As ons weer kyk na die boek, is ons klaar met die eerste 3 dele. Ons is by die 4de deel, die deel oor selbiologie, en is nou die 3de week wat ons al werk oor bloudruk van die lewe. Goeie nuus is daar's nog net 1 oor, dan gaan ons aan na die volgende gedeelte toe. Heel wat later gaan ons dan by evolusie, leuns oor geslagtelikheid en die invloed van evolusie op geloof uitkom. Kom ons keer terug na die DNA struktuur toe. Net weer hier my pen aansit, dat ek vir u goed kan uitwys wat nodig is. Ons sit hier met die boustene van DNA. Heeltemal aan die linkerkant sien ons die gespiraliseerde DNA, hoe dit lyk. In hierdie tweede gedeelte, nou het ek 'n verkeerde kleur gekies wat jy nie kan sien nie. In die tweede gedeelte hierso sien u dan hoe hierdie boublokke op mekaar pas. U sien aan die een kant hierdie klomp wat in blou ingekleur is, dit vorm die blou gedeelte van die spiraal. Aan die ander kant sien u dit wat in rooi ingekleur is, dit vorm die rooi gedeelte van die spiraal, met ander woorde so om. En die 2 kante van die spiraal, het ek verlede week al vir u vertel, loop in verskillende rigtings, en hulle word bymekaar gehou, deur dit wat ons hier in die middel sien, en dit is die sogenaamde nukleotides, dit is wat bepaal hoe jy gaan lyk, wat se ensieme afgeskei moet word, ensovoorts. Vandag wil ons hoofsaaklik die klem laat val op die hoofbousteen wat hier voorkom, en dit is daai gedeelte daar. Hier het ons hom op 'n groter skaal geteken, en ons kry die 2 tipes, deoksiribose wat ons in DNA kry, en ribose wat ons in RNA kry. En die enigste verskil tussen hulle is in posisie 2, laat ek net vinnig bedui. Posisie 1 is altyd hierdie koolstof, net na die suurstof wat ons daar het. Dan is dit posisie 2 hierdie, posisie 3, posisie 4, en dan met 'n vertakking weg van hierdie 5-puntige ding, kry ons posisie 5, wat die laaste koolstof in hierdie ribose is. So, wat is die verskil tussen deoksiribose? Ons het net 'n waterstof daar, terwyl ons by ribose 'n hidroksielgroep het, met ander woorde 'n suurstof en 'n waterstof. Verder is hierdie 2 molekules heeltemal dieselfde. Maar waaroor ek eintlik wil gesels is die waarskynlikheid om hierdie suiker gevorm te kry. Jy sit met 5 verskillende koolstowwe. Hierdie koolstowwe kan op verskillende maniere bind. Ons kan kry dat koolstof 1 bind aan koolstof 2, bind aan koolstof 3, ensovoorts. Of jy kan kry 1 bind direk aan 3 en 2 vertak hier van hierdie een af, dan kry jy 2 aan daardie kant. Met ander woorde, jy het eintlik 'n eindelose hoeveelheid opsies
van hoe hierdie 5 koolstowwe mekaar kan verbind, want dan kry jy nog party kan met dubbelbindings bind, of selfs trippelbindings tussen 2 van hulle. En elke moontlikheid gaan iets maak wat nie kan werk nie. As ons verder gaan hiermee, posisie 2 en 3, ek verwys weer, dit is posisie 2 daarie, posisie 3 hierdie. As hierdie 5-hoekige suiker gevorm word, dan is daar 'n gelyke kans dat enige een van die 5 koolstowwe kan bind aan wat dit ook al moet bind. Maar koolstof 1, hier in die begin, hy moet bind aan die basis. As hy nie aan die basis bind nie, werk dit nie. Koolstof 2 mag aan niks anders bind nie, want dan werk dit nie. Koolstof 3 bind aan die volgende suiker wat gaan voorkom, eers aan 'n fosfaatgroep en dan aan die suiker. 4 mag nie aan iets anders bind nie, want dis die vertakkingspunt waar jou 5de koolstof is, en die 5de koolstof bind aan die volgende fosfaatgroep wat aan die volgende suiker bind. Al hierdie goed is absoluut spesifiek en kan so iets toevallig ontstaan. Onthou nou wat ek verlede keer vir u gewaarsku het al oor. Die mense kom en sê, maar daar's miljoene jare en deur miljoene jare kon so iets ontstaan. Maar die miljoene jare kan net werk as dit impliseer dat 'n organisme aan die lewe kon bly voor die volgende verandering voorkom. So, hoe lank moes dit nie geduur het voor ons die oxyribose kon kry? Hoeveel toevallige parings moes daar nie gewees het voor ons hierby uitkom nie? So daardie molekuule moes op presies die regte tydstip voorgekom het, en dit moes nie net eenmalig voorgekom het nie, want dis 'n dooie ding, hy kan homself nie maak nie. Daar moes talle van hulle voorgekom het wat dan kan bind, en dat hulle dan op die regte manier bind. En dit is een van die probleme wat ontstaan as mense probeer om self die sogenaamde biogenese teorie, dat jy self lewe in 'n proefbuis probeer skep. Die oomblik as hulle dit probeer doen, dan bind iets soos 30% van hierdie suikers bind by posisie 2, met ander woorde hierso. Hulle bind by 2 en nie by 3 waar hulle moet bind nie. En die oomblik as hy by 2 bind, is daar 'n meganisme wat maak dat hy ketting gaan breek, hy gaan nie verder nie. Hy moet by 3 bind, anders kan jy nie DNA kry nie. So, hier sien u weer 'n keer, dat dinge nie uitwerk soos daar vir ons gesê is nie. Hierdie bindingsproses word 'n polymerisasieproses genoem, waar daar water afgegee word. Een waterstof wat aan die fosfaatgroep is, gaan weg, plus hierdie hydroksielgroep, die OH aan hierdie kant, en dit word 'n polymerisasiereaksie genoem, en dit bind die verskillendes aan mekaar. So word jou DNA gevorm, en 'n byproduk wat gevorm word is water, en die water word deur jou liggaam gebruik, of dan mettertyd uitgeskei. Wat 'n wonderlike meganisme is dit nie? Kan so iets toevallig wees? Ek dink nie so nie. Ek dink daar's 'n skeppergod wat gesê het, laat daar wees, en daar was. Ek het eintlik als bespreek, wat ek nou op hierdie skyfie wou bespreek, het ek by die vorige een bespreek. Maar wat ons hierso sien, is dat ons sit met hier posisie 1, wat aan 'n nukleotied moet bind. As daar nie 'n nukleotied bind nie, werk die hele proses nie. Posisie 5 moet aan 'n fosfaatgroep bind, posisie 3 moet aan 'n fosfaatgroep bind. Hierdie suurstof hier moet daar wees, dat jy hierdie 5-hoekige struktuur kry, anders werk die proses nie. Met ander woorde, al hierdie dinge is absoluut krities, dat daar lewe kan wees. As dit nie hierdie 3 spesifieke plekke is wat gebind het nie, dan sou DNA nie gevorm kon word nie. En dit is so, dat jy sit met ek het in die verlede al gepraat oor die 3-aksent en die 5-aksent kant, en nou kan jy sien hoekom dit so werk.
die 3 aksent bind met die vorige fosfaatgroep, 5 met die volgende fosfaatgroep, en dit gee rigting en wys jou hoe die hele proses moet werk. Kom ons kyk wat ons verder hier kan sien uit DNA. Ek is weer terug by die dieresel en by DNA. Ek het nou al hoeveel kere vir u vertel dat die sel is hierdie fantastiese fabriek wat verstaan, jou DNA is binne in hierdie gedeelte wat die kern is. Dit is te groot, dit kan nie uitkom om iets te doen nie, dit moet deur een van hierdie klein gaatjies kom, die poree wat daar is, en dan kom dit in die endoplasmiese reticulum, dit bind aan ribose molekule, en dan vorm dit 'n proteïen, die proteïen wat nodig is. Ek het ook vir u genoem dat ons sit dat jou DNA kan beskou word as 'n biblioteek, waar elke boek 'n resep is om 'n sekere ensiem, hormoon of 'n ander proteïen te maak, en dat die gedeeltes wat nie gebruik word nie, dien as die boekrakke en die biblioteek self. En hierdie inligting kom in al jou selle voor. Met ander woorde, dwars deur jou liggaam is jou DNA dieselfde. Nou, hoekom skei jou vel nie verteringsensieme af wat jou gaan aanval nie? Hoekom is dit net in 'n spesifieke gedeelte, sekere verteringsensieme word net in die pankreas gevorm, ander word net in 'n spesifieke plek gevind? Jou maagsel vorm soutsuur, dis die enigste plek waar dit gevorm word. Hoe weet elke sel wat moet gebeur? Kan dit toevallig wees, die klomp selle het bymekaar gekom, maar elke sel is vooraf geprogrammeer om net op 'n sekere manier op te tree? Kan so iets toevallig wees? Weereens, as God nie gesê het nie, dan kon dit nie so gewees het nie. En dit bring ons by oorerwing. Kom ons kyk na 'n eenvoudige voorbeeld van oorerwing. Kom ons praat oor bruin en blou oë. En ons, my klere is eintlik verkeerd om hier. Die blou hier stel 'n bruin oog voor, en die blou stel 'n bruin oog voor, en hierdie oranje stel 'n blou oog voor. Die pa en die ma is draers van die blou oog geen. Maar jy sien dit nie in hulle nie, want bruin oë is dominant oor blou oë. Dit beteken as jy al twee kleure het, gaan jy bruin oë hê. So die pa en ma is albei bruin oë mense. Een van hulle kinders gaan bruin oë hê. 3 van hulle kinders gaan bruin oë hê, maar die een het glad nie 'n blou oog geen nie. Terwyl 2 van die bruin oog kinders ook 'n blou oog geen gaan hê, en 1 uit 4 van die kinders gaan dan blou oë hê. Daarom kry jy dat mense met bruin oë kan 'n blou oog kind hê, maar 2 mense met blou oë kan nie 'n bruin oog kind hê nie. Nou gaan ek al dadelik weer hoor hoe party mense sê, maar ek weet van hierdie geval waar dit anders is. Daar's 'n paar dinge wat kon gebeur het. Die een wat die meeste mense altyd vermoed is dat die posman 'n rol daar gespeel het. Maar dit is nie die geval nie. Dit is meestal as daar groen oë ter sprake is. Het sy bruin met groen in of blou met groen in, dan tree hierdie oorerwing anders op. Maar as dit 'n suiwer blou en suiwer bruin is, kan dit net een kant toe gaan. As daar 'n afwyking is jy aangeneem. So, dit vertel u kortliks hoe hierdie goed werk. En dan sit ons nog met die ding dat die omgewing sekere gene aanskakel en ander gene afskakel. Ek het net nou verwys dat al jou selle het dieselfde DNA, maar elkeen maak nie dieselfde goed nie. So vervaardig jou lewer ander dinge as wat jou maag vervaardig. En hoekom word hierdie gene aan en afgeskakel? Kon dit toevallig gebeur het? As jy kyk hoeveel gene daar is en met hoeveel gene dit gebeur, dan kon toeval nie hier 'n rol gespeel het nie.
dit is deur God se beskikking wat hierdie dinge gebeur het. So moenie stories aanvaar dat iets soos evolusie kan gebeur en dat miljoene jare die ding gaan laat werk nie. Kan jy jou indink dat 'n organisme geleef het wat op die vel verteringsensieme gemaak het wat byvoorbeeld proteïene aanval, so die vel is aangeval en die organisme is dadelik dood. Dis nou waar die miljoene jare inkom. Hulle gaan sê, maar iewers in die miljoene jare is daar een wat op die regte plek dit begin maak het. Hoe het daai eerste organismes oorleef voordat hulle die verteringsensieme gemaak het? Hulle kon nie geëet het nie. As jy nie kan eet nie, hoe lank gaan jy leef? Jy gaan nie lank leef nie. Met ander woorde, jou eerste organismes moes reeds op die regte plekke die regte ding gemaak het, anders kon hulle nie oorleef nie. En hierdie redenasie geld vir elke geen omtrent waarna jy kyk. En dit is nie net een geen wat betrokke is nie. Daar word altyd gesê, jy het nou 'n geen gekry en dan is daar nog 'n geen oor 'n miljoen jaar wat bykom of verander en so, en dit maak dit wat jy sien. Dit kan nie so werk nie, want daai eerste individu moet oorleef, anders gaan jy nie die volgende stap kry nie. Ek kom weer terug by dit wat ek verlede week al oor gepraat het. Ek wys weer hier hoe DNA vermeerder. Ons sit met 'n DNA string, hy word ek is weer aan die verkeerde kant, net soos verlede week. Ons sit met 'n DNA string van hierdie kant af. Hy word afgebreek in 2 verskillendes en dan word daar nuwe DNA gevorm en ons het ensiem, daar is 'n ensiem, hierdie groen is 'n ensiem, daar sit ons met nog 'n ensiem, daar is 'n volgende ensiem en daar het ons nog 'n ensiem. En al hierdie ensieme is nodig en daar is eintlik nog 'n paar wat nie hier gelys is nie. Daar is byvoorbeeld nog ene. Hulle is almal nodig en 'n ensiem is 'n proteïen. En jy moes 'n DNA gehad het om 'n proteïen te vorm. Maar hierdie proteïene is nodig om DNA te vorm. So jy sit met hier met die teestellende ding. Dit kan nie so werk nie. En tog aanvaar die wêreld die leuen. Die wêreld glo dat hierdie onmoontlikheid meer moontlik is as dat daar 'n magtige God is wat hierdie dinge gemaak het. Verstaan u die dilemma waarvoor die evolusionis te staan kom? Die evolusionis wil hê dat miljoene jare as 'n towerstokkie moet optree en al hierdie besware uit die weg vee. Omdat die mens dink dat hy wys geword het hy homself dwaas gemaak. Ons het begin in die heel eerste lesing in hierdie hele reeks toe ons gepraat het oor leuns. Het ons gepraat van die mens wat dink dat hy wys geword het en so het hy eintlik dwaas geword. Lees 'n bietjie Romeine 1, die laaste klompie versies, en lees 2 Tessalonisense 2, waar jy ook gaan sien hoe hierdie leuen werk en wat se invloed die leuen nog in die toekoms gaan hê op die mense se verklaring van wat besig is om in die wêreld te gebeur. So hierdie dinge kon nie gebeur het nie. God het gesê, laat daar wees. Lees 'n bietjie Genesis 1 vers 3, 5, 6, 9, 11, 14, 20, 24, 26 en ek gaan elke keer daardie woorde teekom. God het gesê, laat daar wees en daar was. Mense kan hierdie leuns glo, menslik gefabriseerde voorbeelde, wat geen wetenskaplike bewys voor het nie. Die naaste wat daar aan 'n bewys kom, is bloot klein morfologiese veranderinge wat baie ver weg is van 'n spesies. Dit is al waarby hulle kan uitkom. Maar dit is nog geen bewys van evolusie nie. Ek is nie 'n fossielkundige nie, maar kyk 'n bietjie wat Answers in Genesis is een en die ander een is Creation Biology. Kyk 'n bietjie na die video's wat hulle maak oor die fossiele rekord. En dan gaan jy sien hoe daar ook met die fossiele rekord leuns verkondig word. Baie van daai fossiele wat beskryf word as 'n tussenvorm tussen die aap en die mens, is op verskillende plekke versamel, nie net op een punt nie.
Dit is bene van verskillende organismes wat saamgevoeg is om jou daardie beeld te gee. Daar is bewyse van sulke dinge wat saamgevoeg is, ons gaan later daarby uitkom. Maar dit is nie glad nie my terrein van kundigheid nie, so ek laat dit laat u op ander bronne daarna kan kyk. Maar dan word dit gebruik as een van die bewyse. Ons het vroeër in hierdie reeks al gepraat oor die bepaling van die ouderdom van die aarde, dat dit totaal foutiewe en op foutiewe aannames gebaseer is. Evolusie is op 'n leuen gebaseer, en u moet besluit, wie glo u? Glo u die leuen wat deur die mens verkondig word, of glo u die waarheid van God? Ons keer terug na Johannes toe, waar Jesus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Die waarheid is net in Jesus, Jesus is die waarheid. Jy kan nie Jesus vervang met iets anders nie. So, aanvaar evolusie, dan verwerp jy Jesus, en jy verwerp dit wat Jesus vir ons aan die kruis gedoen het. Die feit dat hy vir ons sondes aan die kruis gesterf het, verwerp jy. Dis die implikasie daarvan. En dit gaan jou nie maklik vergewe word nie. God vergewe sondes, maar as jy teen die Heilige Gees sondig, is dit 'n onvergeeflike sonde. Wat is daardie onvergeeflike sonde? Uit dit wat ek lees uit die Bybel, klink dit vir my asof dit is, en dit is spekulasie aan my kant, maar asof dit is, dat as God jou roep, as hy sy Heilige Gees met jou laat praat, en jy nie gehoorsaam is nie, God roep jou om 'n kind van hom te word, en jy word nie 'n kind van hom nie, dan is jy verwerp. God mag jou 'n paar keer roep, en as jy mettertyd aanvaar, dan word dit jou vergewe. Maar as jy nie aanvaar nie, dan is jy verwerp deur God, en daar's net een einde vir jou. So wat ons dan vanoggend sien, is dat evolusie kan nie werk nie. Volgende week gaan ons verder, ons gaan hierdie stukkie afhandel. Ek weet dit is 'n baie tegniese gedeelte, en baie van u verloor belangstelling, maar ek hoop ons gaan die belangstelling terugkry as ons begin gesels oor die sjimpansee en die mens en die sogenaamde ooreenstemmings wat daar in die DNA is. So sterkte vir u vir die week wat voorlê. Ek hoop u het 'n baie lekker week, en mag u 'n geseënde week beleef en hierdie uitsending geniet. Kom ons sluit af met gebed. Hemelvader, dankie dat ons op hierdie dag weer met u kan praat. Here, baie dankie dat u ook die wetenskap vir ons gegee het, om vir ons te bewys dat dit wat in u woord staan die waarheid is. Here, maar gee ons die krag dat ons hierdie waarheid sal verkondig, dat ons nie saam met die wêreld die leuen sal aanvaar wat die wêreld aanvaar nie. Here, help ons dat ons waarlik u woord sal uitdra, waar ons ook al gaan, dat ons sodoende u sal vereer. Help ons, gee ons die krag daartoe. Ek vra hierdie dinge in die naam van ons Verlosser, Jesus Christus. Amen.